wat ons ook nou gaan saam sing is 'n ou bekende lied, lied 364, Herdes op die oop velde. Kom ons sing dit ook lekker saam. So ons bevoorreg om hierdie week 'n besondere gebeurtenis ook te beleef. Ek gaan later so 'n bietjie meer daaroor ook sê. Kom ons sing saam van die besondere Bethlehemster wat opgekom het met daardie heel eerste Kersfees. Ons gaan saam sing Halleluja lied Bethlehemster. Kom ons sing dit lekker ook so saam.
Goeiemôre aan elkeen van julle wat ook hier by ons ook aangesluit het. Intussen, ek wil julle asseblief vriendelik vra, dit is nou maar die riglyne om asseblief julle maskers op te sit en sover as moontlik die nodige sosiale afstand te handhaaf. Ek weet dit is lastig. Ek verpes ook hierdie masker, maar dis om mekaar ook maar veilig te hou. En partykeer sukkel mense om asem te kry, dan kan jy jou masker maar so 'n bietjie trek net om te kan asemhaal. Jy's welkom om dit te doen. Maar kom ons werk ook maar so saam met die regering se riglyne ook. Ek wil sommer net sê vanuit my hart uit 'n geseënde Christusfees vir elkeen van julle. Want dit is waarom Kersfees gaan. Die geboorte van ons verlosser, om Christus. Nie om geskenke nie om net lekker te eet en saam te wees nie, maar om die een wat vir ons die verlossing ook gebring het. En mag ons vandag opnuut weer opgewonde en vol vreugde wees oor ons verlosser se geboorte ook. Ek onthou nog altyd, en dalk is dit by julle ook die gebruik van kinderdae af, wat ons ou Kersaand al Kersgeskenke uitgedeel het. Nou ek het vanmôre ook so Kersgeskenke ook saamgebring. Nou dis altyd spesiaal om so iets te kry, 'n Kersgeskenk. En ek onthou as kind in die oggende, as ons op Kersdag wakker word, dan lê daar gewoonlik so 'n klompie pakkies by jou voete. En wat doen jy as kind? Waar jy kom en jy maak vinnig al die pakkies oop, en dan gebeur gewoonlik een van twee dinge. Of jy begin speel met jou nuwe speelding, of jy gaan pakkie sokkies in jou kas. Is dit nie so nie? Ons kry geskenke waarvan ons baie hou, en dan kry ons miskien geskenke waarvan ons ook minder hou. Maar kom ons dink vanmôre in besonder aan die wonderlikste Kersgeskenk wat ons ontvang het. Die Here Jesus Christus. Hy wat ons nou in hierdie moeilike tyd in ons land, in ons wêreld, ook die heel nodigste ook het. Nou vanmôre weet ons woon in 'n moeilike wêreld. Ons is in onwerklike omstandighede wat nie een van ons in ons leeftyd al beleef het nie. Ons is half ontnigter om alles wat om ons aangaan, dit wat ons op die nuus hoor, al die korrupsie, die bedrog, alles wat aan die gang is. Maak ons aan die een kant ongemaklik, gespanne en ontstel. Aan die ander kant is dit ook 'n stuk hartseer. Want ons weet vandag is daar baie mense wat alleen gaan wees vanweë hierdie COVID-19 beperkings en riglyne, families wat nie saam kan wees nie. Ek weet van baie mense wat graag vandag in die kerk wou wees, maar vir wie dit nie moontlik is nie. Kom ons dink aan besonder aan elkeen van hulle wat al vandag alleen is, wat swaar kry op hierdie Kersdag, wat dalk iemand mis wat vandag net nie meer daar ook is nie. Daar is ook baie ander siektes en uitdagings as net hierdie COVID-19 pandemie ook. Ons weet van so baie lidmate in ons eie gemeente wat ook kanker onderleef het. Ook 'n moeilike stryd wat hulle ook moet voel. Ook ander gesondheidsuitdagings wat baie van hulle ook ervaar. Soos ek net nou genoem het, mense wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Nie net weens die virus nie, maar ook weens ander redes ook vanjaar. Kom ons dink aan elkeen van hulle. En dan wil ek ook vir elkeen wat vandag miskien so alleen en onnigter voel, 'n stukkie goeie nuus kom gee. Dit is juist hoekom Jesus aarde toe gekom het. Vir ons in ons gebrokenheid, vir ons in ons stikkendheid. En Jesus het gekom vir stikkende, hartseer en sondige mense. As jy so mense is, mag jy vandag 'n ware ontmoeting met die kind van Kersfees ook hê. God het al voor ons geboorte aan my en aan jou gedink. Het geweet. Ons gaan 'n verlosser nodig hê. Daarom het hy Jesus ook so 'n bietjie meer as 2000 jaar terug ook aarde toe gestuur. En God het gekies om soos ek en jy te wees, sodat ek en jy nooit sonder hom hoef te wees nie. Nou ek het so 'n bietjie in hierdie week gaan blaai in my Bybel en ek het gelees in die laaste hoofstuk van die Ou Testament in Maleagi. Interessant, die wêreld waarin Jesus gekom het, was ook nie 'n mooi plek nie. Was ook nie 'n ideale omstandighede vir Jesus om gebore te word. Ja, die laaste hoofstuk in die Ou Testament, Maleagi, is omtrent gedateer 500 jaar voor
Jesus se geboorte. En daar word nie, en daar staan dat daar in daai tyd nie veel gemaak is van God se woord nie. God het hulle in Maleagi ook gewaarsku. En ek wil net 2 versies van Maleagi 4 vir julle vanmôre ook ter inleiding lees. Die profeet waarsku daar die volk van God. Hy sê in vers 1, die dag kom en hy brand soos 'n oond. Die wat teen God in opstand is, almal wat verkeerd doen, sal die kaf wees. En hulle sal verbrand word deur die dag wat kom, sê die Here die Almagtige. Daar sal van hulle nie 'n wortel, nie 'n tak oorbly nie. En hoor dan nou mooi die belangrike maar in hierdie gedeelte. Maar vir julle wat eerbied het vir my naam, sal die son van redding skyn met genesing in sy strale. Julle sal vry word en bokspring soos vetgemaakte kalwers. En mag die son van redding, God self, in hierdie moeilike wêreld waarin ons nou bevind, mag hy hier kom inskyn in hierdie donker wêreld en mag ons self sy hand van genesing in ons lewens ervaar. Nie net in die eerste plek ten opsigte van die COVID-19 pandemie nie, maar ook ten opsigte van ons eie lewens. Dit is seker maak dat ons waarlik sy redding ontvang het, Jesus as ons verlosser aangeneem het en vir hom in hierdie lewe ook leef. Ja, ek dink miskien, dalk net miskien, die Here het dit so beskik dat hierdie COVID-19 vanjaar moes gebeur het. Dat ons 'n slag regtig kan fokus op waarop Kersfees regtig gaan. En dalk 'n bietjie stilte kan raak en weer by die Christuskind ook te kan uitkom. Ek wil jou vanmôre sommer reg aan die begin, voordat ek nog met die preek begin, ook sommer 'n opdrag vir hierdie dag gee, 'n uitdaging. Ek wil julle aanmoedig, gaan kontak vandag ten minste een persoon wat jy weet, dalk Jesus se liefde baie nodig het. En ek waarborg jou as jy net een persoon vandag gaan kontak, en ek weet julle kan meer, kontak daardie persoon, veral die wat julle weet wat alleen is, wat dalk 'n behoefte het, wat dalk stikkend en seer is, en sê net vir daardie persoon hoe lief die Here Jesus hom of haar het, en as julle dit gaan doen, gaan julle groot verskil in God se koninkryk opmaak. Ek het dit verlede week of 2 weke terug in ons kerk ook 'n ernstige saak van gebed gemaak dat ons stil sal raak en sal bid en besonder vir ons gesondheidsdienste wat onder geweldige druk is. Al die dokters, verpleegpersoneel, ook die hospitale. En ek wil vra dat ons ook nou, nadat ons gejaag het om vanmôre hier by mekaar te kom, dat ons net 'n oomblik so stil biddende voor die Here sal raak en dat ons sal bid vir hierdie uitdaging waarin ons is, en kom ons bid in besonder vir ons gesondheidsdienste in hierdie tyd. Ek gee so 'n oomblik van stilte en dan sal ek vir ons ook voorgaan. Kom ons raak so stil voor die Here. In daardie tyd, keiser Augustus, 'n bevel uitgevaardig dat 'n volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind toe Cyrenius gouverneur was in die provinsie Sirië. Almal het gegaan om hulle te laat inskryf. Elkeen na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan. Hy het van die dorp Nasaret in Galilea na Judea toe gegaan, na Bethlehem, die stad van Dawid, omdat hy tot die huis en geslag van Dawid ook behoort het. Maria, sy verloofde wat swanger was, het saamgekom om ingeskryf te word. Terwyl hulle daar was,
het die tyd ook gekom dat haar kind gebore ook moes word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Ja, vir ons is 'n seun gebore. En ons is 'n seun gegee. Hy sal heers. En hy sal genoem word Wonderbare Raadsman, Magtige God, Ewige Vader, Vredevors. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van sy Heilige Gees. Kom ons sing vanmôre lekker saam van hierdie groot wonder van God, die Heiland Jesus Christus wat in Bethlehem ook vir ons gebore is. Kom ons sing saam op die tweede bladsytjie van julle program ook, lied 349. Ons gaan daar saam sing vers 1 tot vers 3. Vanmôre net 'n gebed voorlees wat ons Holy Osseroweg ook geskryf het, 'n Kersfeesgebed. Ek dink die woorde is so van toepassing ook vir die tyd waarin ons ook nou ook bevind. As jy hulle wil, is jy welkom om julle oë ook toe te maak om ook so bidend saam met my ook te bid. Wonderbare Koning Jesus, ons lewende Here, dankie dat ons weer die Christusfees kan vier. Ja, Here, vul op hierdie opwindende en mystieke dag ons harte met die vrede waarna ons almal so desperaat op soek is. En wat net U, die vredevors vir ons ook kan gee. Gee dat ons U op hierdie dag beter sal leer ken. Dat ons mekaar ook beter sal leer ken. En dat ons as 'n familie sal lewe, omdat U ons hemelse Vader is en ons broers en susters van U is. En wanneer ons weer na die lewe met al sy eise en verantwoordelikhede terugkeer, gee dat die Gees van die Christusfees ons lewe en ons optrede sal bepaal. Maak ons een met die liefde van Jesus Christus. Laat die vertroosting van die Heilige Gees die deel wees van almal wat met onrus en ongeloof in hulle harte worstel. Nou vertroos die bedroefdes. Versterk die swakkes, genees die siekes. En ons dankie op hierdie heerlike dag, Meester, vir elke skynsel van skoonheid wat ons kan bespeur, vir elke weerklank van die Heilige Gees wat ons kan hoor, vir al die goedheid wat ons kan belewe, vir elke versoeking wat ons in U genade kan oorwin. Ons vra Here om vergifnis vir enigiets wat ons gedoen het, wat ons verhouding met U
die kind van Bethlehem versteur het. Vir elke woord wat ons wens, ons nooit gesê het. Vir elke daad wat ons wens, ons nooit gedoen het. Vir alles wat ons met skaamte voel, as ons daaraan dink op hierdie oomblik. En vergewe ons, genadige Vader, dat ons hierdie vreugdevolle feesdag vir ons eie kortsigtige plesier gebruik en nie tot die eer en verheerliking van U naam. Amen. As antwoord op hierdie Kersfeesgebed wil ek ook vra dat ons ook sal antwoord. Ons gaan saam sing lied 345, kom alle getroues, vol vrolik en vol vreugde. Kom ons sing dit ook so saam as antwoord op hierdie gebed. Skriflesing vir vanmôre gaan kom uit Matteus 2. Ons gaan saam lees vanaf die eerste vers, maar voordat ons dit ook so saam lees, kom ons sluit net die oë en ons dra ook hierdie dag aan die Here op. Ons Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg wat ons het om vanmôre as U kosbare kinders wel so saam ook te kan wees. Here, ek weet ons hartsbegeerte was om in hierdie kerkgebou saam te wees met 'n gemeente vol medegelowiges. Here, ons verstaan ook die situasie in ons land en in ons wêreld. Here, ons kom roep U aan. Ons kom roep U aan om ook vir ons 'n uitkoms in hierdie moeilike tyd ook te bring. Here, dankie. Dankie dat ons vandag die grootste oorwinning kan vier. Nie die oorwinning oor corona nie, maar die verlossing wat vir ons na hierdie aarde toe gekom het deur U seun Jesus Christus wat vir ons gebore is. Here Jesus, ek bid dat U met elkeen van ons vandag 'n besondere ontmoeting sal hê. Here, ek kom bid dat julle wat U die nodigste het vandag, dat U in besonder hulle sal kom toevou met U liefde. Here, elkeen wat siek is, mense wat in moeilike posisies is, mense wat dalk vandag iemand mis wat nie meer daar is nie. Here, dankie. Dankie dat U aarde toe gekom het om vir altyd by ons te wees.
Ja, Here Jesus, al het U weer na U kruisdood opgevaar hemel toe, is U steeds hier met ons en in ons, deur die Heilige Gees. Dankie daarvoor. Dankie dat ons geen oomblik sonder U hoef te wees. Here, ons kom ook vanmôre en sê dankie. Dankie vir so baie seëninge, ook uitkomste wat U gebring het. Dink sommer besonder aan daai lieflike reën wat daar ook in die Vrystaat ook geval het. Sê dankie Here vir daardie uitkoms vir hulle. Here, ons bid ook vir ander dele waar dit nog steeds so bitterlik droog is. Ons dink ook besonder aan Poortjieskloof dam hier in ons eie midde, Here, waar dit ook die water ook leeg is, waar die dam leeg is. Ons bid Here ook vir U uitkoms en U ingryping daar. Here, dan bid ons ook vir soveel ander uitdagings. Ons bid vir ons gesondheidswerkers wat in hierdie baie moeilike pandemietyd moet werk. Ons bid Here dat U hulle die nodige emosionele, fisiese en geestelike krag sal kom gee. Dat U hulle sal kom bystaan. Ons sê dankie vir al die opofferings wat hulle bring. Ons bid regtig Here dat U hand van bewaring oor hulle sal wees en dat hulle elke dag bewus sal wees van U liefde en U nabye. Ons bid ook vir ons hospitale. Ons bid Here dat U hand van bewaring ook oor die hospitale en al die ander personeel daar sal wees. Here, staan elkeen wat so baie offers in hierdie tyd vir U bring. Staan hulle by. En Here, bring hulle ook 'n uitkoms vanaf U. Here, ek bid dat ons vandag weer opnuut dat op ons knieë gedwing sal word. Dat ons weer waarlik sal besef hoe nodig ons U. Here, dat ons ook ons lewens, ook elkeen, met U weer sal regkry. Here, dankie ook vir U woord. Dankie dat dit vir ons die weg kom wys en dankie vir die voorreg wat ons het om vanmôre ook weer saam daaruit te kan wees. Dat Here, dat U ook deur die Heilige Gees vanmôre 'n woord vir elkeen van ons sal kom gee. Bid dit in Jesus, ons verlosser se naam. Amen. Ek lees vir ons uit die direkte vertaling, die nuwe vertaling wat vanjaar uitgekom het. Ek lees vir ons uit Matteus 2 vanaf die eerste vers. Jesus is in Bethlehem, Judea gebore, in die dae van koning Herodes. En kyk, daar het sterrekykers uit die ooste in Jerusalem aangekom. Hulle het gevra, waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien, en ons het gekom om eer aan hom te bewys. Die koning Herodes het hoor, was hy ontstel, en die Here Jerusalem saam met hom. En nadat hy al die leierpriesters en skrifkenners uit die volk bymekaar geroep het, het hy hulle navraag gedoen waar die Christus gebore sou word. Hulle het vir hom gesê in Bethlehem, Judea. En so staan daar deur die profeet geskryf. En jy, Bethlehem, in die grondgebied van Juda, jy is glad nie die geringste onder die regeerders van Juda nie. Want uit jou sal daar 'n leier kom wat my volk Israel as herder sal lei. Daarop het Herodes die sterrekenners in die geheim ontbied. Noukeurig by hulle navraag gedoen oor wanneer die ster verskyn het. En hulle toe na Bethlehem gestuur met die opdrag, gaan vind noukeurig alles oor die kindjie uit. En wanneer julle hom gekry het, laat my weet, sodat ek kan gaan en aan hom ook die eer kan bewys. Nadat hulle gehoor het wat die koning sê, het hulle vertrek. En kyk, die ster wat hulle in die ooste gesien het, het voor hulle uitbeweeg, totdat dit tot stilstand gekom het, reg voor die plek waar die kindjie was. Toe hulle die ster sien het, hulle onbeskryflike groot vreugde ervaar. Nadat hulle die huis binne gegaan het, het hulle die kindjie by Maria sy moeder gesien en neergekniel en aan hom eer bewys. Toe het hulle skatte oopgemaak en vir hom geskenke aangebied. Goud, wierook en mirre. En omdat hulle in 'n droom 'n waarskuwing van God ontvang het om nie na Herodes toe terug te keer nie, het hulle met 'n ander pad langs na hulle land teruggegaan. Ons lees net tot hier vanmôre so saam. Hierdie Kersfeestyd is veronderstel om 'n tyd te wees van hoop, tyd te wees van liefde, van vreugde. En ek hoop dit is presies hoe
hoe jy steeds hierdie Kersfees ook gaan ervaar. En toe ek hierdie gedeelte gelees het en dalk het dit jou ook vanmôre ook opnuut getref. Vir my het vers 10 in 'n besondere wyse getref. Daar staan die sterrekykers was gevul met 'n onbeskryflike groot vreugde. En ek wonder of ons nog hierdie vreugde ervaar. Ons kom deur 'n moeilike 20 jaar. Ek dink ons oorleef eerder as wat ons leef hierdie jaar. Ek wonder of ons regtig kan sê dat ons hierdie onbeskryflike vreugde nog het. Dalk is daar vreugdes in jou lewe. Dalk 'n nuwe liefde. Dalk 'n kind of kleinkind wat hierdie jaar ryker geword het. Maar 'n onbeskryflike groot vreugde in die jaar 2020. Ek dink dit klink vir die meeste van ons wat hier sit en dalk by die huis ook kyk. Dit klink vir ons net te goed om waar te kan wees. Tog lyk dit of ons met hierdie Kersfeestyd tog iets van hierdie vreugde ervaar. Families kom nog steeds heerlik ook saam. Daar word heerlik geëet. En daar word geskenke steeds ook uitgedeel. So tog is daar 'n vreugde. Ek dink ons as mens hou van gee. Dit is immers lekker om te gee. En wanneer gee ons graag ons? Ons gee graag op iemand se verjaarsdag. Ons gee graag 'n geskenkie as ons vir iemand wil wys hoe spesiaal hy of sy vir ons is, of as ons dankbaar is vir iets wat iemand ook vir ons ook gedoen het. En ons sê dikwels dit is lekkerder om te gee as om te ontvang. So by 'n verjaarsdag wil ek gou hê moet jy gou dink, waaroor gaan dit? Om wie gaan dit by 'n verjaarsdag? Dit gaan om die een wat verjaar. Dis die een oor wie jy vreugdevol ook moet wees. Maar ironies genoeg gee ons met Kersfees geskenke vir mekaar. Ons gee nie geskenke vir die een wie se verjaarsdag ons eintlik vier nie. Die een om wie hierdie dag ook gaan nie. Stel jy gou voor, jy word genooi na iemand se verjaarsdag toe. En julle kom almal daar aan en julle deel vir almal mekaar geskenke uit. Maar die een wat verjaar, julle gee vir daai persoon niks nie. Dis mos nie reg nie. Dit is mos nie die mense verjaarsdag vier nie. Tog is dit ons elke liewe jaar Kersfees vier. En ek dink die hartseerste is dat ons het nou al amper 'n gewoonte gemaak het, dat ons dit as die norm aanvaar dat ons vir mekaar geskenke gee. Maar wat gee ons op hierdie dag vir die Christuskind? Om geskenke te gee is moeilik. Dit is vir my moeilik om vir iemand 'n geskenk te koop. Ek het nou so gespot aan die begin wat ek gesê het, ek het 'n klomp sokkies al as kind gekry en 'n klomp speelgoed. Jy weet nie wat 'n kind regtig wil hê nie. Nou ek dink die speelding gaan hy verkies oor die sokkies. Maar wat gee 'n mens vir God? Wat gee 'n mens vir die Here Jesus op 'n dag soos hierdie? As ek en jy nie eers weet wat om vir iemand anders as 'n geskenk te gee nie. Maar wat gee 'n mens vir die Here? Vir die Here met Kersfees. Nou in die gedeelte wat ons saam gelees het, is die sterrekykers eintlik vir ons 'n baie mooi voorbeeld van wat ons moet gee en wat ons ook moet doen. Van die sterrekykers weet ons egter nie baie nie. Word in die Bybel vreeslik baie uitgebrei oor die sterrekykers ook nie. Hulle word soms ook in sommige Kersverhale wyse manne genoem. Ja, ek dink jy dalk miskien vanmôre verwag ek sou lees van die wyse manne. Maar die woord sê hulle was sterrekykers ook gewees. Nou mense wil al wonder wat kon hierdie sterrekykers bied vir die samelewing. Hulle was op hoogte van al die sterre in die hemelruim. Maar hoe raak dit my en jou lewe? Wat was hulle doel? Wat was hulle nut? Manne wat sit en kyk heel dag of heel nag na die sterre. Dit gaan nie my lewe tog verryk. Ons kan ook nie met sekerheid sê dat hulle eers 3 was.
wat na Maria en na Josef en na kleingebore Jesus toe gekom het nie. Ons lei dit maar af vanuit die geskenke wat gebring is, die goud, die wierook en die mirre. Ons dink op grond daarvan dat hulle net 3 was. Hulle kon waarskynlik baie meer sterrekykers ook gewees het. Nou interessant, ek gaan lees in my kommentaar hierdie sterrekykers was nie Jode nie. Hulle was heidene gewees. Mense wat nie vir God geken het. Mense uit die ooste. Mense wat nie 'n baie goeie naam onder die Jode ook gehad het. Hulle is dikwels hulle self besig gehou met towery. Amper soos ons vandag hoor van die sterre voorspel het, hulle allerlei uitsprake op grond van die hemelliggame ook gemaak. Dis mense wat ons sou vermy het, en ons sou iemand verkwalik het as hulle na hierdie sterrekykers toe gegaan het en raad en hulp vir hulle lewens God sou gaan vra het. Maar interessant, Matteus praat nie veel oor hulle nie, hy praat ook eers veroordeling oor hierdie sterrekykers nie. Volgens Matteus gaan dit vir die sterrekykers net om een saak. En dit is om uit te kom by daardie ster wat hulle gesien het. Die ster wat opgekom het, die Bethlehem-ster, en te gaan kyk na die verlosser wat daar gebore is. Ons lees dit baie duidelik in vers 2 en vers 11, hoe hulle op pad was na Jesus toe, vir een doel, om eer en hulde aan hom te gaan bring. Dit is al wat hulle wou doen. Hulle wou eer en hulde aan Jesus gaan bring. Nou, hoe bring mens eer en hulde aan iemand vandag? Bring ons eer en hulde aan iemand deur hom te besteel? Bring ons eer en hulde aan iemand deur hom of haar te haat? Bring ons eer of hulde aan iemand deur daardie persoon te vloek en sleg te sê? Bring ons dit deur iemand in die rug te steek? Natuurlik nie. Ons bewys eer aan iemand deur respek te hê vir iemand. Deur waarlik lief te wees vir iemand. Deur waarlik daar te wees vir iemand. Deur te doen dit wat iemand gelukkig maak. Ook nie uit selfsugtige redes nie, want ons doen dit dikwels, dat ons iets goeds gaan doen aan iemand om weer iets terug te ontvang. Nee, dit is ook nie liefde. Dit is ook nie om eer en liefde aan iemand te bewys nie. Ware liefde is 'n liefde wat opoffer. Liefde wat iets van jou vra. En dit is presies wat die sterrekykers gedoen het. Hulle het dadelik gereis na die Christuskind toe. En wat het hulle gedoen? Hulle het gaan kniel voor die Christuskind. Toe hulle hom daar in doeke sien, het hulle heel eerste hierdie gebaar gehad om in aanbidding voor hom te gaan kniel en te buig. En tog daarna het hulle ook vir hom simbolies iets gegee. Die goud, die wierook en ook die mirre. Maar die sterrekykers het nie na Jesus toe gekom om daai geskenke vir mekaar te gee nie, maar om dit vir Jesus te gee. Ja, hulle het nie net hierdie fisiese geskenke gegee nie, maar hulle eie lewens en bereidwilligheid vir die Here en hierdie verlosser wat gebore is, kom aanbied. Die koning van konings, wat daar in 'n nederige stal, in 'n krib, ook gebore is. Waarom het hulle gekniel? Nou, ek weet nie of jy weet nie, maar dit was ook die gebruik onder die slawe in die Bybelse tyd. Wanneer hulle 'n nuwe eienaar gekry het, en het hulle ook gaan kniel voor daardie nuwe eienaar, as 'n bewys dat hulle onderdanig is aan hierdie nuwe eienaar, dat hulle vir hom of haar gaan werk en gaan lewe. En dit is presies wat die sterrekykers ook hier kon doen het. Mense wat eintlik heidene was. Mense wat nie eers vir God ook geken het nie. Nou as ons dink aan die sterrekykers wat nie regtig vir God gedien het nie, en ons wat wel vir God dien, hoe maak ons op Kersdag? Hoe maak ons elke dag? Is ons nog so bereid om te kniel in eer voor die Here?
Is ons nog bereid om ons lewens aan te bied vir die Here om hier op aarde te gebruik? God wat sy seun gegee het om vir my en vir jou aan 'n kruis vasgespijker te word. Om so 'n boetedoening vir al ons sondes te doen en vir ons die ewige lewe voor te berei. Is ons nog bereid? Ons is nog bereid om ons lewens tot sy beskikking op te stel. Daar is nogal 'n groot fout om Kersfees los te maak van die kruisiging. Ons doen dit so graag, ons fokus so vandag op die Christuskind, op die pragtige Jesus babietjie. Ons kan nooit Jesus se geboorte en die kruis van mekaar skei nie. Kom ons dink daaraan, in besonder van vandag, maar ook elke dag, dat Jesus aarde toe gekom het, vir een doel en een doel alleen. Dit is om my en jou te kom red van ons sondige bestaan, vir ons die verlossing te bewerkstellig, en ons te laat lewe in gehoorsaamheid aan God, om sy kinders, sy dienaars, hier op aarde ook te kan wees. En ek wil dit graag bietjie prakties vanmôre maak. Hoe buig ons so tot eer van die Here? Paulus skryf baie hieroor, en veral in Romeine 12, ek lees vir ons daar vers 1. Paulus sê, ek doen nou 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God, as lewende en heilige offers, wat vir God aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdiens wat julle beoefen. Nou in die boodskap word hierdie vers ook bietjie meer vrylik vertaal, en ek lees dit ook graag vir julle. Hoor mooi hierdie besondere bewoording, en mag jy dit ook so in jou lewe ook eien. Ek wil nou 'n ernstige versoek tot julle rig. Ek doen dit omdat julle begryp hoe baie God vir julle omgee. Gee julle hele lewe aan hom. Julle moet lewende offers in God se hand wees. Staan voltyds in sy diens, 24 uur per dag. Dan maak julle God se hart sommer baie bly. Wat is die geskenk wat ons vandag bo alle geskenke moet gee? Dit is jouself, jou lewe, jou bereidwilligheid om in diens van God te staan, om te gaan doen in hierdie wêreld wat God van jou gedoente wil hê, om liefde te gaan bewys. In die eerste plek 'n liefdevolle dankbaarheid vir alles wat God vir jou kom doen het, en ook 'n liefde vir jou naaste, vir jou medemens, en deur God se oë en jou medemens te kyk. En ja, dit is nie altyd so maklik nie, want daar is altyd mense wat ons te nakom, daar is mense wat ons uitstoot, daar is mense wat ons sleg behandel. En God roep ons om ook 'n hand van liefde na hulle toe uit te reik. En mag hy ons hierin help. Mag ons dit gewillig en gehoorsaam aan hom doen, aan sy gees, na wie toe hy ons ook vandag en elke dag toe ook mag lei. Ja, ons eer en verheerlik God met ons lewe, en dit wat ons sê, en dit wat ons doen. Kom ons onthou dit vanmôre, dat dit die geskenk is wat ons aan God gee, ons lewe, dit wat ons sê, en dit wat ons doen. Hierdie lewe gaan nie net om my en jou nie, dit gaan om God. Dit moet ek en jy nooit vergeet. Mag ons lewens so ingerig word, dat dit ook hom verheerlik, en vir hom ook groot vreugde ook verskaf. Ek wil jou aanmoedig, as jy vandag nog geskenke gaan uitdeel, doen dit. Gaan deel nog jou geskenke uit. Dit is 'n bewys van liefde. En kom ons kyk sommer wat het ek in hierdie geskenkpakkie ook gekry. Kyk wat het ek gekry, julle. Nog 'n paar sokkies. Ek sal dit in die kas gaan sit by die huis. Maar kom ons onthou die gesindheid waarmee dit gegee is. Ek glo dit is gegee met 'n gesindheid van liefde. En ek wil jou vandag aanmoedig. Kom ons gaan gee vandag
met 'n gesindheid van liefde. In die eerste plek vir God, deur ons lewe vir hom aan te bied, deur ons woorde en ons dade so te gaan inrig, dat dit hom vereer, hom verheerlik. Maar ons in die tweede plek ook liefde teenoor mekaar ook sal gaan uitdeel en sal gaan uitleef in 'n wêreld wat soekende is, wat op soek is na liefde. En ons weet die wêreld hier buite is spreekwoordelik nou 'n donker plek. Ons is geneig om nou onsself te isoleer. Ons word gesê om dit ook te doen. Dit word van ons gevra om mekaar ook veilig te hou. Maar in hierdie week, in hierdie donkerte, het daar iets moois gebeur en ek het dit aan die begin ook genoem. Ek dink, dit was vir my so besonders, dat die twee planete Saturnus en Jupiter naby aan mekaar gekom het, om te noem wat die sterrekundiges noem die Kersster. Dit is my besonders dat dit juist vanjaar, in hierdie moeilike jaar, in hierdie corona-pandemie ook gebeur het. Nou ek wil nie vanmôre profetiese 'n woord spreek hieroor nie. Maar ek dink dis uiters spesiaal. En ek dink God wil hierdeur met elkeen van ons ook kom praat. En in my voorbereiding kon ek nie help nie. Ek het oopgemaak my Bybel en by die heel laaste hoofstuk van die Bybel beland. Openbaring 22 vers 16. En hoe word Jesus daar genoem? Hy word genoem die helder môrester. 'n soortgelyk aan hierdie ster wat ons hierdie week ook gesien het. En ek hoop dat dit vir ons 'n herinnering is dat Jesus nog daar is. Dat hy met ons is. Dat hy by ons is. En ja, dat hy iewers weer gaan terugkeer. Sy kinders gaan kom haal en vir ons die nodige uitkoms en 'n redding ook gaan bring. Iets besonders het met my ook gebeur rondom hierdie ster en ek sluit af hiermee. Ek deel dit graag met julle wat hier in Montetjie gebly het. Ek dink julle kon dalk net ek ook nie regtig hierdie ster sien nie want dit was bewolk hier by ons in Montetjie ook gewees. Maar 'n goeie vriendin van my stuur vir my 'n foto van hierdie ster. En ek kyk toe na die foto en sy skryf by onderaan vir my. Sy sê, jy moet dit met jou eie oë sien. Ek kan nie regtig 'n mooi foto hiervan neem nie. En ek WhatsApp haar toe terug en ek sê vir haar, dankie vir hierdie foto, maar ek wens, ek kon dit met my eie oë ook sien. En ek en jy is nog hier. Ek en jy is hier om Christus te verteenwoordig in 'n donker wêreld. Mag ons hierdie bekosbare ster Jesus, mag ons hom in hierdie wêreld verlig. Mag ander hom in my en in jou lewe raak sien. Mag ons deur ons lewe, dit wat ons sê, dit wat ons doen, in die eerste plek vir God groot vreugde verskaf, en mag dit ook getuig van die verhouding wat ons met die Here Jesus het, dat hy in ons woon, en ook by ons ook is. En mag ek en jy bly skitter in hierdie donker wêreld waarin ons ook woon. En mag mense sien dat ons lewe waarlik 'n geskenk is in die Here Jesus Christus. Kom ons bid so saam. Here Jesus, ons kom kniel vanmôre weer soos die sterrekykers voor U, om aan U hulde te kom bewys. Dankie Here Jesus dat U aarde toe gekom het en U lewe vir ons afgelê het sodat ons nooit sonder U hoef te wees nie. Here Jesus, ons gee vandag vir mekaar geskenke wat ek dink ons wens ons so graag vir U kon gee. En dankie dat ons vanmôre deur die sterrekykers daaraan herinner kon word dat ons steeds vir U geskenke kan gee. Ja, die kosbaarste geskenk is ons lewe. Here, laat ons op hierdie dag elke dag seker maak dat ons leef in 'n lewende verhouding met U. Here, dat ons lewens, ons woorde en ons dade
ook daarvan getuig. Here, help ons om nie net geskenke te gee nie, maar ook ietsie van onsself, die liefde. Die liefde wat hierdie wêreld nou so nodig het. Here, laat ons elke dag in hierdie hele nuwe jaar nadink oor hoe U met ons is. Here, laat ons met ons lewens vir U gaan verheerlik. Here, U het die grootste Kersgeskenk reeds vir ons gegee, deur aarde toe te kom en U lewe vir ons te kom aflê. Ons loof U en prys U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Jesus se aardse ma, Maria, het ook 'n geskenk gegee. Geskenk aan Jesus gegee deur geboorte aan hom te gee. En ek dink nie ons dink altyd in waardeur sy alles moes gaan nie. Volgens die woord was sy maar nog 'n jong meisie. Sy was waarskynlik so 13 jaar oud ook gewees. Nou dink jouself in deur alles wat deur haar gedagtes moes gaan. Al die onsekerheid, al die twyfel, al die spanning, al die angs, en al die skande wat dit vir haar familie moontlik sou kon inhou. Hoe sy haar eie lewe daardeur in gevaar ook sou stel. 'n Verloving met Josef wat verbreek kon word. Om te doen wat God van haar vra. Ek gaan nou geleentheid gee vir Steven Arendse om vir ons Mary's Song ook te sing. Dit is 'n besonderse lied. Baie dankie Steven dat jy vanmôre ook vir ons ook so kon begelei het op die Klavinova. Mag die Here jou ook seën ook met die lied wat jy nou vir ons ook gaan sing. Baie dankie Steven.
Dankie Steven vir daai pragtige weergawe van hierdie song wat jy ook vir ons gesing het vanmôre. Die Here jou ook aan om jou te gebruik met jou sangtalent wat die Here jou gegee het.